believe in the Son. I believe in the risen one. I believe I overcome by the power of his blood. Amen. Amen. I'm alive because he lives. Amen. Amen. Let my song join the one that never ends, because he lives. I was dead in the grave. I was covered in sin and shame. I heard mercy call my name. He rolled the stone away. Amen. Amen. I'm alive because he lives. Amen. Amen. Let my song join the one that never ends, because he lives. I can face tomorrow, because he lives. Every fear is gone. Goeie nuus en slegte nuus. Nou die slegte nuus, ongelukkig, is ons kan nou nog nie kerk hou binne die skoolsaal waar ons gewoonlik kerk gehou het by Hoërskool Bellville nie, omdat die departement dit nog nie beskikbaar stel vir kerke om binne skoolgeboue kerk te hou nie. Maar ons doen natuurlik alles wat ons kan. Ons gaan kyk na ander venues, ons is besig om met die skool te kommunikeer, hulle is besig om met die departement te probeer kommunikeer. Wees gerus, ons doen wat ons kan. Goeie nuus. Ons gaan aanhou met die aanlyn dienste. En ons vertrou regtig die Here dat soos julle ons ook help om dit te share en met julle vriende en familie en op Facebook en sovoorts te deel, dat ons regtig nog steeds woord inkry, maar ook nog steeds die woord help om verder te gaan as wat ons eintlik in lewende lywe kon gaan. So ons glo alles is soos dit moet wees vir nou. Moenie bekommerd wees, ons weet die Here werk met 'n wonderlike plan en ons wag net op hom om te sien wat daar gaan gebeur. Nou sommer op hierdie tema van, want sulke goed kan 'n mens angstig maak. Vandag se woord wat ek met jou gaan deel, gaan juis oor die tema van wees stil my siel. Nou Psalm 46 vers 10 sê dit so mooi. Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth. Exodus 14 vers 14. The Lord will fight for you. You need only to be still. Jesus is vandag lewendig. Met ander woorde, die enigste een wat jou worries kan wegvat, wat jou gevegte vir jou kan veg, lewe en is meer as gewillig en meer as magtig om jou te help. Hy is die rede dat jy vir jou siel kan sê, wees stil my siel en weet dat ek God is. Wees stil my siel, God veg my gevegte vir my en hy wat die mag het, is aan my kant. Wees jy natuurlik net ook aan sy kant en daarom wil ek jy moet seker maak dat jy wel is. Onthou, hy sal nooit van ons af wegbeweeg nie, maar ons kan van hom af wegbeweeg. So, great news. Daar is 'n bonatuurlike rus vir die kinders van God. 'n Tipe van 'n sabbatsrus wat Hebreërs 4 vers praat. Nou, ons gaan dit nou lees en ons gaan baie lees ook. So bly asseblief daardeur gefokus en like lekker, lees lekker altyd saam op die slide sodat jy die woord kan hoor en ook kan sien wat jy lees. Want dit is immers die woord wat sny, soos 'n swaard met twee dubbele vlamskerp kante, wat ons lewens verander van die binnekant buitentoe. Nou oor daai sabbatsrus. Ons moet elke dag vir die Here vra om in daardie rus in te gaan. So sluit dit in jou gebed in so dikwels as wat jy kan. Dit vat wel moeite om in daai rus in te gaan. Nou hoe werk moeite en rus dan nou saam? Moeite en rus, interessante tema. Want ons moet moeite doen om in die teenwoordigheid van God te kom. Ons moet moeite doen om tyd te spandeer met hom. Ons moet moeite doen om ingespits te wees vir wat ons dink die Heilige Gees vir ons sê. Maar ons moet rus dat wanneer ons dit doen, wanneer ons daai moeite gemaak het, dat dinge nou sal uitspeel soos dit moet. So,
Soek jy vrede? Soek jy vreugde? Liefde wat jou gerusstel en veilig laat voel? Of is dit te hard op jouself? Dis 'n groot ding in die kerk. Mense wat nooit goed genoeg voel vir God en vir sy liefde nie. Mense wat deeltyd kyk na wat hulle verkeerd of nie perfek doen nie en dan tot 'n mate opgee na die reis na daardie plek van rus en vrede, na liefde wat jou elke dag so gerus kan stel. Na God se liefde wat vir jou kan volmaak sodat jy nie op ander plekke hoef te gaan soek nie. Of sukkel jy met iets spesifiek en hou jy aan met sukkel met iets sonder om enige deurbrake te kry? Dalk is dit genesing. Wel, eerstens, ek wil net vir jou sê, jy is so goed genoeg. Natuurlik is jy goed genoeg. Jy glo dit dalk altyd nie, maar die Here sê dit vir jou. Hy sê dit in die woord vir jou, ek sê dit vir jou. Die woord sê, you are fearfully and wonderfully made. Psalm 139 vers 14 tot 18 sê, ek wil u prys omdat u my so volmaak geskep het. U doen wonderlike werk. Ek weet dat u groot dinge kan doen. Daar is nie 'n been in my wat uit sy plek uit is nie. U ken my totaal. Alles is soos u dit wil hê. U het my gemaak. Toe ek groot geword het, het u vir my gesorg. U beheer ook my hele lewe. Nog voordat ek mens geword het, het u my al beplan. U het my lewe toe al in u hand gehou en u het besluit wat met my sou gebeur. God, dit troos my om te weet dat u alles in u hand hou. Wow. Jy het net dalk agtergekom dat ek het bietjie swart borshare bygekry. Wees gerus gestel. Ons moet 'n bietjie die wind geblok het, want met ons tegnologie en goedjies kry ons soms hierdie uitdaging. Maar wees stil my siel. Ons moet nou juist waar hierdie boodskap gaan. So, wees ons, ek gaan nou aan, wees ons om te sê ons is nie goed genoeg nie. Want God sê ons is. Wees ons om onsself so te onderskat en minderwaardig te voel. Want God sê ons is meer as waardig. Hy het ons reg geskep. Ons keuses is soms nie van die beste nie, maar daarmee sal God ons help. Moenie jouself en jou waarde sommer heeltemal onderskat oor 'n paar verkeerde keuses wat jy dalk gemaak het nie. Buitendien God se genade is elke liewe dag nuut vir my en vir jou. Hy gee ons elke dag 'n geleentheid om reg te leef. Wanneer ons foute maak of sondig, moenie gaan len skuldig voel vir daaraan een nie. Vra om vergifnis, spandeer tyd met God, met die regte mense en bely dit as jy iets moet bely. Beweeg dan dadelik op die pad wat God vir jou uitgelê het. Soos 'n fietswedren, as jou wiel afval, maak dit dan reg en gaan dan aan van daardie punt af. Ja, jy het 'n bietjie tyd verloor, maar jy hoef ten minste nie van vooraf te begin nie. God sê jy is geliefd en jy is oorgoed genoeg, want hy het jou gemaak. So, wees stil my siel en weet dat ek is goed genoeg vir God. Wees stil my siel en weet dat God my lief het. Wees stil my siel en weet dat God het my vergewe. Wees stil my siel en weet dat God het 'n wonderlike plan vir my lewe. Onthou die eindvluitjie het nog nie geblaas nie. Ek deel 'n awesome gedagte met jou. In plaas van geloof om te glo dat God jou moet help of die deurbraak oor jou pad nog moet bring, moet ek en jy besef dat Jesus aan die kruis met sy dood reeds gesê het, dit is volbring en deur my dood is jy genees. Alles waarvoor jy glo, alles waarvoor jy vertrou, is reeds joune in die gees. Jy het genoeg geloof. Jou deurbrake is daar. Dis daar genoeg. Daar's genoeg voorsiening vir jou. Jy hoor die Here se stem. Jy weet wat om te doen. Jy weet hoe om te lewe en jy weet watter keuses jy moet maak. Beweeg net vanuit 'n plek van oorwinning af en nie na oorwinning toe nie. Jesus aan die kruis. Hy het gesê, "It is finished." Die woord sê dat by his stripes you are healed. Sê nie jy gaan genees word nie, sê jy is genees. So wat is die probleem? Soos wanneer jy angs of ongeloof of stres of onsekerheid of selfs woede beleef en nie weet hoe om dit te hanteer nie. Hey, wees stil my siel. Sê dit hardop vir jouself oor en oor. Wees stil my siel want Jesus het reeds voltooi dan daai sin. Jesus het die dood reeds oorwin. Jesus het reeds my genees al weg jy nog vir die fisiese manifestasie daarvan. Jesus het reeds vir my deurgekom. Ek is reeds vry. Ek is reeds goed genoeg. Ek is reeds skoon gewas deur sy bloed. Enter his rest. Kom in daai sabbatsrus in. Jy het reeds alles wat jy nodig het. Die woord sê so. Nou moenie te hard op jouself wees nie. Ontspan. Jy is op 'n goeie plek. Soek net sy stem, daai still small voice. Hy praat elke dag deur die Gees, saggies met my en met jou. Spits jou mooi in, want in daai rus en in daai plek van sabbatsrus, dan hoor jy baie mooi.
Nou hoor jy mooi, duidelik, helder. Dus sny eenvoudig af elke onnodige ding in jou lewe wat net klomp geraas maak. Ek lees vir ons Jesaja 30 vers 21. Wanneer jy die regte koers verlaat, sal jy agter jou 'n stem hoor sê: "Hier is die pad, loop hier langs." Onthou, die genade van God is jou absolute krag. Soos 2 Korintiërs 12 vers 9 tot 10 sê. En hy het vir my gesê: "My genade is vir jou genoeg, want my krag word in swakheid volbring." Baie liewer sal ek dus in my swakhede roem, sodat die krag van Christus in my kan woon. Daarom moet ek behaag in swakhede, in mishandelinge, in node, in vervolgelinge, in benoudhede, om Christus wil, want wanneer ek swak is, dan is ek sterk. Amen. So wees stil my siel en sien dat alles gaan alright wees. Bly net in hom. Hoe meer afhanklik jy van God is, hoe sterker jy is in hom en in sy genade wat jou bless en wat vir jou soveel krag gee. Ons kan nie bekostig om dit ooit te vergeet nie. Hoe sterker jy daarin is, hoe beter vir my en jou saligheid. Hoe meer kom ons in daai plek van vrede in en hoe meer kan ek en jy hoor wat hy vir ons sê. Hierdie samelewing is so ingespits op 'n doen dit jouself tipe mentaliteit en praat altyd van mense praat van wat hulle met hulle eie twee hande vermag het. Dit is 'n bittergevaarlike plek om te wees. Pas op, dis altyd vir selfonderhoudendheid of self-sufficiency. Jy wil nie hê dat God se genade van jou moet wegval nie, glo my. Wanneer jy weet jy is swak, dan is jy sterk. God se genade sal daarvoor sorg. Ek lees vir ons 2 Korintiërs 3 vers 4 tot 5. Deur sy goedheid help Christus my om al my vertroue in God te stel. Daarom probeer ek nooit iets uit my eie krag doen nie. Uit my eie kan ek in elk geval niks regkry nie. God self het my toegerus om sy werk te doen. Hy het my aangestel as sy dienaar. Dink daaroor. Hy het reeds alles gedoen. Volg jy nou net in sy voetspore en stap jy nou net op daai pad wat hy reeds vir jou uitgelê het. Onthou daar's 'n Sabbatsrus vir God se mense. Nou hier kom my skrif nou. Terwyl ek dit lees, wil ek jy moet oplet dat ongeloof jou uit die plek van rus uitvat en dat daar baie mense was wat die pad reg begin het, maar wat afgewyk het as gevolg van ongeloof en ongehoorsaamheid. Natuurlik bring gehoorsaamheid en geloof hand aan hand daardie rus wat ons so na smag oor ons lewe. So kom ek lees dit vir ons. Hebreërs 4 vers 1 tot 9. Dit het hulle egter niks gebaat nie, omdat hulle die boodskap wat hulle gehoor het, nie geglo het nie. Want net as ons glo, kan ons die rus binne gaan. Ten opsigte van hulle wat nie geglo het nie, het God egter gesê: "Daarom het ek in my toorn 'n eed soos volg verklaar. Hulle sal my land van rus nooit binne gaan nie." Dit is ten spyte van die feit dat God se rusplek alreeds gereed staan van die skepping van die wêreld af. Ons weet dit is so, want die skrif sê ergens van die sewende dag en God het op die sewende dag gerus van alles wat hy gemaak het. In die ander gedeelte sê hy weer: "Hulle sal nooit my land van rus binne gaan nie." God se plek van rus is dus beskikbaar, maar die wat destyds die goeie tyding ontvang het, kon as gevolg van hulle ongeloof nie daarin gaan nie. Gevolglik het God weer 'n dag bepaal om sy rus binne te kan gaan. Daardie dag is vandag. God het dit aansienlik later deur Dawid aangekondig, naamlik vandag, wanneer julle sy stem hoor, moet julle nie julle harte verhard nie. Hierdie nuwe rusplek was nie die land Kanaan waarin Josia die Israeliete gelei het nie. Anders sou God nie later van 'n ander plek van rus gepraat het nie. Daar wag dus nog 'n heel spesiale rus vir God se volk. So God se woord bring oortuiging vir my en jou. Die koninkryk van God. Onthou dit kom, sy koninkryk kom, maar sy koninkryk is ook klaar in ons, klaar by ons, klaar met ons. Dis iets wat ons moet verstaan dat baie keer wil ons deurbrake en goed gaan haal en sê: "Here, wanneer kom u koninkryk? Kan die koninkryk kom?" Maar Jesus het ook gesê: "Ek het kom sodat my koninkryk met julle sal wees." Dit is nou al by ons, maar dit kom ook nog. Die finale weergawe daarvan kom, maar Jesus het reeds 'n stuk van sy koninkryk binne ons kom plaas, in ons lewens moontlik gemaak. So, ek lees vir ons uit Lukas 17 vers 20 tot 24. Wanneer kom God se nuwe wêreld in al sy glorie? Die Fariseërs het op 'n dag vir Jesus gesê: "Kyk, jy praat so baie oor God se nuwe wêreld. Sê vir ons, wanneer gaan dit aanbreek?" "Julle verstaan my heeltemal verkeerd," het Jesus geantwoord. "Wanneer ek vir julle sê dat God se nuwe wêreld hier is, bedoel ek nie dat dit iets is wat julle met die blote oog kan sien nie. Mense kan byvoorbeeld nie sê God se nuwe wêreld is in daardie dorp of God se nuwe wêreld is in ons stad nie. Nee. God se nuwe wêreld is iets wat binne in jou lewe gebeur. Wanneer jy aan my kant kom staan, verander die lewe van binne af.
dan is jy 'n burger van God se nuwe wêreld. Toe draai Jesus na sy volgelinge toe en sê vir hulle: "Ek moet egter nog iets oor God se nuwe wêreld vir julle sê. Daar gaan wel ook 'n dag aanbreek wanneer almal hierdie nuwe wêreld met hulle eie oë sal sien. Dit is op die dag wanneer ek, die seun van die mens, terugkom na hierdie wêreld toe. Maar totdat dit gebeur, wag daar swaar tye op julle. Baie dae sal julle bid dat die seun tog moet terugkom, maar dit sal nog nie gebeur nie. Moet julle nie steur aan almal wat gedurig sommetjies maak oor wanneer die seun gaan terugkom nie. As iemand julle probeer wys maak dat hulle weet, lag hulle uit. As hulle sê, kom, die Messias is in die stad, vergeet dit. Of as hulle sê, hy is aan die ander kant, moenie die moeite doen om te gaan kyk nie. Moenie 'n woord daarvan glo nie. Wees verseker. Almal sal weet wanneer die seun van God terugkom. Almal. Julle het mos al gesien hoe die weerlig in die nag ver op die horison slaan en die hele hemelruim verlig. Dan kan jy 'n oomblik lank almal, alles wat rondom jou is, sien. Wel, wanneer die seun kom, sal almal hom net so helder en duidelik sien. God se koninkryk is nou in jou en dis hier. Jy soek daardie deurbraak? Ek dink persoonlik dat as ons so aangaan en ons deurbrake van 'n beter lewe en meer vrede gaan soek, dat Jesus vir ons sê: "Hey, wat gaan soek jy so ver? En nog uit jou eie krag uit ook. Jou vrede, jou deurbraak, jou genesing, dis reeds hier. En is nie daar ver nie, dis hier en is in jou en is rondom jou. Want my koninkryk is hier en is in jou en is by jou. My Gees, jou helper, is ook in jou en is by jou. Vrede vir jou. Wees stil, my siel, en weet dat hy God is. Wees stil, my siel, en weet dat sy Gees in my is. Wees stil, my siel, en weet dat ek 'n burger is van God se nuwe wêreld. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Ek is tot 'n bonatuurlike sabbatsrus in staat. Ek is elke dag tot deurbrake in staat. Ek is tot daaglikse oorwinnings in staat. Ek is tot 'n vrugtevolle en 'n effektiewe verhouding met Christus in staat, wat my ook in staat stel om sy lig oral rondom my sommer superhelder te skyn. Natuurlik deur sy genade wat my die krag gee." So ek sluit af met 2 Petrus 1 vers 3 tot 4. God het julle nuut gemaak. Maak dit sigbaar in julle leefstyl. Deurdat ons hom regtig ken, het sy goddelike krag in ons ons alles laat kry wat ons nodig het om naby hom te lewe. Hy het ons geroep om sy heerlikheid en goedheid te ontvang. Deur hierdie selfde krag het hy sy kosbaarste en allergrootste beloftes vir ons laat waar word. Jy het reeds alles by jou wat jy ooit sal nodig het om 'n godly lewe te lei, om 'n lewe van oorwinning te lei, te stap in dit. Die woord sê jy het al alles gekry. God deur sy almag, deur sy grootheid het vir jou alles reeds beskikbaar gestel. Nie twyfel daarin nie. Wanneer jy by 'n kruispunt kom en jy weet nie waar jy miskien staan nie of wat jy moet doen nie, of Here help asseblief, ek weet nie wat om te doen nie. Vat 'n asem, wees stil my siel. Wees stil my siel en weet dat hy is God. Wees stil my siel en weet dat God my klaar al die deurbrake gegee het. Wees stil my siel en weet Jesus het my reeds genees. En wees stil my siel en weet dat ek is 'n kind van God. Die grootste voorreg wat daar kan wees, jy is 'n kind van God. En ek wil ek sommer, voordat ek bid vir ons, net vra, doen 'n bietjie introspeksie, waar is jy in jou lewe nou? Hoe gaan dit met jou siel? Is hy onrustig? Is daar iets wat geraas maak? Is jy bietjie te onseker oor jouself, of is jy te hard op jouself? Ek gaan vir jou bid, en ek gaan regtig bid dat jy by daai plek kan kom, dat jy kan sê, wees stil my siel, alles gaan oké wees. Maar ek gaan ook nou 'n uitnodiging in die gebed maak vir enigiemand wat miskien nog nie 'n werklike verhouding met Jesus Christus het nie. Wat miskien nie weet, jy weet miskien nie is jy definitief op pad hemel toe nie, of jy is net baie onseker oor jou verhouding met die Here. En die Here sê in sy woord, is nie iets waaroor ons enigsins onseker hoef te wees nie. So ek gaan bid, en as jy voel jy wil daai oorgawe maak in jou hart, laat dit oor aan die Here om jou aan te raak nou. Moet hom net nie blok nie. Geen dit oor. Dit gaan eintlik net oor 'n oorgawe. Here, my lewe is U sin, ek gee oor, help my. En dan gaan dit oor die ontvangkant, deur geloof dat jy sê, Here, ek ontvang nou U genade, ek ontvang nou U nuwe lewe, ek ontvang die ewige lewe, en ek ontvang nou daai kind wees van God. Absolute voorreg. En ek gaan ook vir mense bid wat genesing nodig het. So wanneer ek bid, almal glo saam met my dat mense wat dit nou nodig het, aangeraak sal word. Let's go. Vader, U is so goed, Here. U het reeds vir ons die deurbrake gebring.
Here, help ons dat ons vir onsself kan sê, wees stil my siel, God is in beheer. Vader, ek wil sommer nou dadelik ook bid vir mense met angstige sielprobleme, sielprobleme wat net dit is hierdie kant toe, daai kant toe, dat hulle sal rustigheid ervaar, dat daai sabbatsrus oor hulle sal kom. Ek bid dit nou in Jesus naam om hulle te tref, Here. Daai sabbatsrus, wees stil my siel. Here, bring dit oor u mense, Here, en as daar iemand is wat nie seker is waar hulle staan met u nie, Vader, dan dankie dat as hulle nou hulle harte vir u gee en hulle bid, Here, vat my lewe, vat my hart, Here, ek gee oor, maak my 'n kind van u. Help my om in die ewigheid saam met u te kan wees, dat ek saam met u vir ewig sal kan wees. Here, dat u daai ewige lewe nou in hulle harte sal kom sit en dat u daai oortuigings in hulle sal begin bewerkstellig, dat hulle sal weet hoe van nou af vorentoe dat hulle gees sal aanhou voed met woord en met gebed en met net 'n lekker verhouding met u wat daai goeders sal sterker en sterker maak, Here. Here, ek bid vir mense wat nou genesing nodig het, sukkel dalk met 'n siekte en weet net nie meer waar om geloof te kry om te glo vir oorwinning nie. Here, dankie dat u het gesê hulle is reeds genees. U het gesê dis reeds gedoen. Dit is volbring en by your stripes they are healed. Hulle is al genees, Vader. So ek bid vir elke persoon met siekte, dat daai siekte sal gaan in die naam van Jesus, dat daai siekte nie meer daar sal wees nie. Dankie dat dit nie meer daar is nie. Vader, dat mense in lyn sal wees met die beloftes wat U reeds beloof het, met daai genesing wat reeds gebeur het en met redding wat reeds gebeur het vir ons wat glo in U, Vader. Help ons om U lig te skyn. Help ons om kind wees van U so te geniet ook nog terwyl ons die evangelie met mense deel onbeskaamd. Ek bid vir 'n blessing oor elke persoon wat luister in die wonderlike naam van Jesus Christus. Amen. Be still my soul, the Lord is on thy side. Bear patiently the cross of grief or pain. Leave to thy God to order and provide. In every change, He faithful will remain. Be still my soul, thy best, thy heavenly friend. Through thorny ways leads to a joyful end. Be still my soul, thy God doth undertake. Guide the future as He has the past. Thy hope, Thy confidence, let nothing shake. All now mysterious shall be bright at last. Be still my soul, the waves and winds still His voice who ruled them while He dwelt below. In You I rest, in You I found my hope, in You I trust. You never let me go, I place my still my soul, the hour.